Marieta Walters heeft 3 drome gehad ten opzichte van die zwaarder wordende tye in die laatste tijd. En ons gaan nu luisteren naar droom nummer 2. Marieta, jy is aan die woord. Dankie pastoor vir die geleentheid om hier te kan wees. Baie dankie ook aan almal wat kyk. Ek hoop dit sal vir julle moed gee en oplig. Die tweede droom wat ek gehad het, het ek gekom van Melkbos af en daar is my so 'n boomlaning en ek het gekom met die boomlaning langs en toe ek aan die einde van die boomlaning kom, daar waar die pad so 'n draaitjie maak, toe staan daar 'n engel in die pad. En toe hou ek stil by die engel. Pastoor, ek vind het baie graag ietsie sê oor die engel. Dit was vir my 'n belewenis om 'n engel te sien. Ek het al gehoor mense sien engele, maar ek het nog nooit nie. En toe ek nou aan die einde van die pad kom, toe is daar soos 'n liggie wat my aandag trek, soos 'n speelkie wat flits. En toe ek daar kyk, toe sien ek, maar daar verskyn 'n engel. So eentjie van die grond af, sy voete het nie op die grond gestaan nie, maar hy is hoog, so hoog soos 'n boom, soos 'n boom, van daai laningboom, hy is so hoog soos 'n boom, en hy toring nou daar uit, en hy het wit klere aangehad, 'n wit rok, 'n lang wit rok, met lang mouwe, wat so bietjie wyd kom hier onder na toe, en hy het baie mooie hare gehad, het gegolf en tot so op sy skouers en sy gesig was ook geweldig mooi. Dit was soos amper soos 'n Romeinse neus, so baie mooi gesig gehad en hy het so in 'n biddende houding het hy gestaan, maar ook nie vlerke en dinge nie, net 'n man, 'n baie groot, sterk, lang man, want ek kan onthou hy soos preeskouwers gehad en dan die mooie hande wat hy so gehou het, so voor hom terwyl hy nou afgekyk het na my toe. En toe sien ek en verder in die pad begin donderwolke onder in die pad, maar dis laag, dit is in die pad en die blitse blits op die teer heen en weer en dit is soos 'n donderstorm, maar dis laag. En ek weet toe nou, ek moet daardie gaan om by die huis te kom. En ek besef toe dat ek gaan skade kry om daardie te gaan en dit gaan vir my gevaarlik wees daar in die blitse en alles. Maar toe weet ek ook dat die Here het eerste vir my die engel gewys. En toe weet ek die hand van die Here sal oor my wees. Al gaan ek deur daai gevaarlike plek en die blitse kan die mens raak slaan, jy kan skade kry met jou voertuig, maar die Here gaan deur alles wees. Psalm 34 vers 8 sê die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Psalm 91 vers 11 sê, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar en jou op al jou weë te bewaar. Is die Here nie wonderlik nie? Loof sy wonderlike naam, dat God sal selfs in hierdie tye, wanneer daar blitse is, wanneer daar swaar is, wanneer daar verskriklike onheile rondom ons mag wees, sal God sy engele aangaande ons bevel gee. En mag dit vir my en vir jou moed gee, wanneer ons deur swaar tye gaan, wanneer ons in gevaarlike gebiede beweeg, God se engele is daar om ons te beskerm. Ek dink sommer ook aan 'n teks in Hebreërs 1 vers 14, wat praat van, is hulle nie dienende geeste, verwysende na die engele, wat uitgestuur word, ter wille van die wat die saligheid sal beerwe. Hulle wat gered is en nog sal gered word, God gee sy engele aangaande hulle bevel. En so ook aan jou wat nou luister.